Hoof Charlie, goeiemiddag, goeiemiddag almal. Op hierdie live wat my like en my nie like, wat maak like hulle like my, maar hulle like my nie omdat hulle my nie like en hulle wat my nie like omdat hulle ek wil wees. Wat 'n hartseer iets om te beleef en ek is jammer dat die Vanderbijlpark issue weer hierdie ongeluk opgebring het. En as ek sulke comments lees soos dit wat u nou hier sê, dan vra ek, as hierdie ding aangaan nou en aangaan nou en aangaan nou, aan die einde van die dag, hoeveel van sulke tipe stories gaan ons hê? Hoeveel mense wat sulke goed beleef het, hoeveel mense wat dit gesien het, hoeveel mense wat dit ervaar het. En as 'n baie moeilike een, en ek glo nie is een wat mens maklik verbykom nie. Dis hoekom ek sê, is nodig dat wetgewing gedwing word. Is nodig dat ons die hand van die president van die staat moet dwing. Is nodig dat ons die hand van die GNU moet dwing om te sê, kyk hierna. Is baie belangrik, kyk na wat besig is om te gebeur in ons land. Kyk die gevaar waaraan motoriste ook is, kyk die gevaar waaraan passasiers is, kyk die gevaar waaraan skoliere is, en kom ons gee aandag hieraan. Dit is die pleidooi, dit is die vraag, dit is, laat ons tog nie vir ons blind staar aan dit wat besig is om te gebeur hier. Is dit alright so?